Baie manne vra, weer eens, eenvoudige manier van een koue rook model. Hierdie is die binnenkant van een airfilter van een groot machine, een bulldozer, een padskraper. Sy luchtfilter in die binnenkant het so'n ronde siffie in. Jy kan enige siffie gebruik. Oogiesdraad, wat een bietjie fijn is, so 2-3 keer op mekaar gerol, maak jy net vir so'n bed. En dan gooi ons so van die koppiekies woodchips daarin, so 1,5 bekertjie. Hy rook omtrent so lang warm rook omtrent so in die omgeving van 4-5 ure. En dis al wat ons wil hê is koue rook. En ons steek hom net hier op sy ene hoek in die brand. Enige kas wat jy in die hande kry, yskas, houtkrat, een drom, jy kan enige iets gebruik. Hierdie ding kan nie die rook warm maak of die drom aan die binnenkant so warm maak terwyl hy smeel nie. So op hierdie proces sal jy altyd koue rook hê en nooit warm rook nie. En daar gaan hy, daar het hy begin smeel. Ek sit hom eenvoudig binne in my rookkas. En daar hang my rookvleis en nou gaan hulle vir die volgende 7 of 8 ure lekker koue rook kry.